As die momentum van 'n voorwerp verdubbel, dan sal sy kinetiese energie, die korrekte antwoord D, 4-maal vergroot. Momentum is die produk van massa en snelheid. So ons weet momentum is massa maal met snelheid. So as ons die momentum verdubbel, dan word P 2P. Die massa van die voorwerp gaan dieselfde bly, so dit bly M. So vir die vergelyking om waar te wees, gaan die snelheid nou ook moet verdubbel. So die snelheid is nou 2V. So 'n verdubbeling in die momentum lei tot 'n verdubbeling in die snelheid. Maar die vraag vra, wat is die effek op die kinetiese energie? So, kinetiese energie is half maal met die massa maal met die snelheid kwadraat. So, hierdie is die kinetiese energie vir scenario 1. Maar nou verdubbel ons die snelheid. So, nou is die kinetiese energie gelyk aan die helfte maal met die massa, maar pleks van V gaan ons nou 2V hierin vervang. So dit gee dan vir ons 'n half maal met die massa maal met 4 maal met V kwadraat. En dit is die tweede scenario. So vergelyk 1 met 2 en jy sal sien 2 verskil met 'n faktor 4 van scenario 1. So as die momentum van 'n voorwerp verdubbel, gaan sy snelheid verdubbel, maar die kinetiese energie gaan 4-maal vergroot.